Meneer de voorzitter, I believe in dreams. Ek het in die 60er jare was ek 'n lid van die politie wat verantwoordelik was vir die beveiliging van die eerste minister. Op ons pad vanaf Kaapstad na Pretoria het ek my vriend in die politie gesê, "One day I would like to return to Cape Town, but not as a policeman. I want to become a member of parliament." 50 years later, my dream came true and I entered the National Assembly. There's a saying, once a policeman, always a policeman. En daarom wil ek vandag hulde bring aan elke polisie man en vrou in hierdie land. Die Vryheidsfront Plus sal julle ondersteun sover dit moontlik is. Ek wil vir u sê, ek is 40 jaar in die eiendomsbedryf. Ek beskou myself as 'n grondvlak politikus. Ek het gesien hoe plakkerskampe oor nag opskiet. Want dit gaan nie net oor plakkerskampe nie, alhoewel nie een van ons in hierdie land wil sien dat iemand in 'n 3x3 sink gebouetjie moet woon sonder water en sonder elektrisiteit en dan nog honger gaan slaap nie. Ons wil dit nie hê nie, meneer die voorsitter. Maar meneer die voorsitter, ek het ook gesien dat jong mense, en dan praat ek van alle rasse in Suid-Afrika, wat min geld verdien, maar toch kan bekostig om 'n paaiement te betaal op 'n woonhuis, nie een kan koop nie, want daar word nie voor voorsiening gemaak nie. En ek wil ook vandag vir daardie mense opkom en sê, laat die regering van die dag planne maak om ook hulle te help om hulle eie huise te besit. Die oorsaak van die agterstand te behuising sal ek 'n paar voorbeelde noem. Die eerste is onwettige immigrasie. Mense stroom oor die grense van Suid-Afrika vanaf Afrika. Dit plaas groot druk op behuising. Dan is dit korrupsie. Ons hoef nie eens daaroor te praat nie. Ons weet hoeveel miljoene rande het in hierdie land verlore gegaan. Ons het nie kundige mense nie. Ek het in die Langkloof gesien, Misgind gebied noem hulle dit, 400 huise wat gebou is. 400 huise is afgebreek tot op die grond. Dit moes oorgebou word. 30 kilometer daarvandaan, een van die mooiste projekte wat ek nog aanskou het. Ek wens u kan dit saam met my gaan bywoon. Gelukkige inwoners, want daar was beheer en daar was toesig gewees. Ons moet onthou dat behuising 'n krisis in Suid-Afrika gaan word, groter as wat ons nou beleef. En een van die redes die ontvolking van die platteland. Daar is nie werk nie. Mense stroom na die stede en een van die redes is as gevolg van geen werk nie. Nou wil ek vir u sê, beplanning is baie moeilik. Ek praat dikwels met amptenare van die munisipaliteite. Daar is duisende hektaar plaas grond om die metro's. Maar om hulle te ontkoppel, om so ver te kry dat hulle gehersoneer kan word vir residensiële eiendom, vat baie, baie jare. Dit maak dat stadsbeplanners nie werklik vooruit kan beplan nie. Dan wil ek ook vir u net noem dat as gevolg daarvan doen plakkers dikwels met opset op beset hulle onwettige grond in die hoop dat daar vir hulle dienste sal voorsien word. Nou vra ek myself af, hoe is dit moontlik? Die president van die land sê 'n paar maande gelede hy sal nie toelaat dat grond onwettig beset word nie. Tussen uit 'n nag, Dispatch in Port Elizabeth, kort daarna gaan beset hulle die gebied. Tussen uit 'n nag en die N2 gebeur dieselfde ding. Niks word gedoen nie. Die raad swyg. En 2 weke later is ek deel van die groep mense wat staan want hulle brand die pad. Dit veroorsaak polarisasie. Ek sê vir u, ons sal moet wakker skrik in Suid-Afrika as dit kom by die oplossing van die huisingsprobleem. Wat is die oplossing? Ons moet beter beheer toepas op ons grense. Honorable, can you... House Chair, is it parliamentary to misrepresent what the President said in this House? That he said people they can occupy land illegally? No, it's not a point of order. Can you take your seat, Honorable Member? Continue. continue, Honorable Member. Meneer die Voorsitter,
ons in Suid-Afrika die sake vertroue is baie laag. Dit word voorspel dat daar gemiddelde groei van 1% per jaar gaan wees. Maar die bevolkingsaanwas is 1,5%. Wat vertel dit vir ons? Die agterstand gaan net groter en groter word. Wat staan ons te doen? So dikwils dan vra ons onsself af, wat moet die regering alles doen? Maar wat moet ons doen? Ek wil noem, ek is 1 van 11 kinders. Die 11 van ons het 21 kinders. As ons nie ook kyk na die bevolkingsaanwas van hierdie land nie, sê ek vir u, stuur ons op 'n ramp af. Ons as inwoners van hierdie land sal moet mooi dink om meer dan 2 of 3 kinders te hê. Ek wil afsluit. Dit is die verantwoordelikheid van elke leier in hierdie parlement om hoop uit te dra en vertroue en nie pessimisties te wees nie, want pessimisme is erger as ateïsme. Die Vryheidsfront sê ons moet hoop en ons moet moed hou, sterkte.